Welkom by ons lesing oor cyberbemarking en digitale bemarking. Vandag gaan ons die grondbeginsels van inkomende bemarking ondersoek en strategiese benadering om kliënte te lok wat reeds in jou aanbiedinge belangstel. In vandag se digitale era, tradisionele uitgaande bemarkingsmetodes soos koue oproepe en indringende advertensies word minder effektief. Inkomende bemarking bied 'n oplossing deur potensiële kliënte te lok wat na jou toe kom. Inkomende bemarking fokus op die skep van waardevolle inhoud wat potensiële kliënte na jou handelsmerk lok. Dit gaan daaroor om 'n brug te bou tussen jou besigheid en jou ideale kliënt. Die kern van inkomende bemarking lê in die koper se reis, die pad wat 'n kliënt neem van bewustheid tot aankoop. Dit is van kardinale belang om inhoud aan te pas by elke stadium van hierdie reis. Die inkomende bemarkingsmetodologie kan in 4 fases verdeel word: aantrek, omskep, maak toe en vermaak. Elke stadium speel 'n belangrike rol in die algehele strategie. Aantrek behels die lok van potensiële kliënte met waardevolle inhoud soos blogplasings en SEO-geoptimaliseerde webwerfinhoud. Convert fokus op die omskakeling van besoekers in leidrade deur middel van leidmagnete soos aflaaibare e-boeke, gratis webinare of beveiligde inhoud wat 'n e-posadres vir toegang vereis. Sluiting gaan daaroor om gekwalifiseerde potensiële kliënte met relevante inhoud en aanbiedinge te koester om hulle nader aan 'n aankoopbesluit te bring. Delig het verseker dat bestaande kliënte gelukkig en loyaal bly. Inkomende bemarking is 'n koste-effektiewe manier om vertroue en langtermynverhoudings met jou gehoor te bou. Deur waardevolle inhoud te verskaf, posisioneer jy jou handelsmerk as 'n betroubare hulpbron en bevorder dit langtermynverhoudings. Sukses!